Goeiemôre Leendrea. Goeiemôre ouders en goeiemôre aan ons kletskompas kykers. 'N heerlike dag, né? Definitief. Ons is vandag so 'n bietjie hier by die Platsa Meemal in Swakopmund. Ja, jingle bells in the air. Ons is aan die Christmas spirit. Yes, dit is net lekker, dis al Kersdag en weet julle voel 'n paar uur. Precies. Ah, ek hoop julle voel so excited soos ons. Leendrea, wat doen vandag se program aan? Okay, ons gaan vandag so 'n bietjie voorblad nuus gesels. Ons gaan dan ook gesels met Aubrey Oosthuizen van die Weskus veiligheidsinisiatief. Waar gaan 'n bietjie praat oor padveiligheid. Ja. Ons gaan dan ook met die bemarkingsbestuurder gesels hier van Platsa Meemal. En dan is hier so 'n oulike stalletjie hier, Man on the Side of the Road, wat kersgeskenke toemaak of opmaak teen 'n minimale fooi en dan gaan hulle dit later Wonderlijk, dat is nou die ware geest van kerstfeest. Definitief, ouders. Ja. Oké, okay, en om af te sluit, breng ons vir julle waar die vis byt. Iets oor die weer en ook dan die tyds. En ek denk dit 'n verrassing is. Ja, en ons het 'n klein verrassingkie hier in die einde van ons program. Net om hier ons 'n bietjie in die Christmas spirit in te kry. En dat het ons nou so pas gehoor, ons het 'n besoeker ook hier op die Swakopmund Henties bypad in die vorm van 'n olifantbil. My kanaal. Ek seker van kompas in die see. Ja, dis mos droog daarbo. Dis baie droog daarbo. Ons gaan julle so kort insetseltjie wys in die program, maar moenie weggaan nie, bly asseblief by ons. Sien julle nou terug. Ons kyk na vandag se voorblad. Ja. Die Algemene Zeitung berig dat 'n leeu glo verwoesting sy gesaai het in die Tonemis. Ai, ja. En lyk vir my hier sommer heel wat bokke lyk soos bokke opgeteek en doodgebyt. Sjoe, hy moet seker 'n verlies wees vir hy. Groot verlies. Dan op die Republikeinse voorblad het ons grievoorval by Baanhof. Nou wat nou daar gebeur het is, dis 'n man het oor 'n vrou gery. Maar nou, hulle kan nou nie vasstel of die vrou nou al oorlede was voordat sy nou oorgery is of wat presies het daar gebeur nie, want hulle kan nou ongelukkig ook nie vir haar uitken nie. So, dit kom ook nou net voordat ons hoof van die polisie, Sebastian Ntunga, gesê dat die mense moet asseblief veilig wees. Ja. Maar nou die ou was glad nie dronk of wat, even the case may be gewees nie. Hy toe nou net te laat vir haar gesien waar haar lê en toe kan hy nou nie uitswaai nie en toe het hy nou haar ongelukkig nou haar gesig en haar kop vermink op einde van die dag. So dit moet 'n verskriklike ding wees om te sien, ja. En dan ons opposisiepartij het uitgevaard teen oor die uitslaaf van die graad 10 en die graad 12 en hulle sê nou, dit is as gevolg van ongeletterheid en ons onderwijsstelsel is nog glo nie van die beste sê. Soos het moet wees. Ja. Okay. En dan het ons so'n mooi prachtige foto van EJ wat vakantie hou hier op Henties Bay en hy kan nie wacht vir Kersfees sê. Die Republikein kom dan eers weer maandag die 30ste uit. So ons gaan so'n bietjie verlof vat, so'n bietjie vakantie gaan nou. Ons gaan dan oor na die sand toe. Duisende mense bevind hulle agter slot en grendel hierdie Kersfees. Ai. Terwyl ons lekker kan asemhaal in die lucht.
En dan, die sand sê dan ook dat uitspraak moord via diefstal is nou van die meeste type misdade wat gepleeg word. Sure. En dan meer as die helfte van die manne, 4456 manne, is toegesluit vir sulke type misdade. En dan meer as die meeste vrouwens, 61%, is toegesluit vir moord, aanranding en diefstal. Met een totaal van 680 wat vir moord toegesluit is. Jo, moet nie met ons vrouw mense speel. Wat sê hulle, love is no fury than a woman. Ja, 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 yes, yes, yes. En dan in Suid-Afrika het 'n 59-jarige Namibier erken dat hy sy 12-jarige seun doodgemaak het. So as julle wil weet wat daar gebeur het, ons gaan nie vir julle alles vertel nie. Gaan koop die koerant of gaan lees. Ja, gaan lees selfs aanlyn ook. En dan ten slotte Agribank sê hy is verantwoordelik en hy het 'n verantwoordelikheid om toe te sien dat sy besigheid reg behartig word. Jy weet, en dat die bank op 'n volhoubare manier bestuur moet word. Yeah. En dit volgloon na skerpende aanpassing woord door die Ancestral Land Commission, wat oor die week by ons president Agri Dankop gaan klaar het oor issues. Ja, gaan gelees gerust daar waar daar aangaan. En dan, Irongo het 4 bladsye binne die Republikein elke Dinsdag. So, as jy die Republikein koop, gaan jy die Irongo daar binne kry. So, ons gesels so 'n bietjie, ouders het daar 'n mooi foto geneem van kinders wat baljaar daar op die strand, daar in Walvis Bay. Die son het lekker geskyn Sondag, dis hoekom ek ook lyk soos ek hier lyk. en dan kom maar veranderinge by die historiese lokomotief. Dis nou hierdie Martin Luther wat nou hier buite swak op Moen staan. So, hy gaan nou 'n koffiewinkel kry, 'n winkel en behoorlike ablusie geriewe wat ook daar gaan kom. Ja, ek dink die issue ook daar, Leandria, is daar is nie genoeg spasie huidiglik vir mense wat wil kom en foto's neem by die lokomotief. Ja. En dit is Die gedagte. So ek sien nogal uit vir daai ene. Ja, ja. En dan Irina Marie, daar het 'n storie geskryf oor ligballon gaan unieke uitsig bied. Destination Swakopmund te staan hard aan die werk om Swakopmund in alles in een toerisme te bestemming te omskep. En dan is daar nog lekker nuus. Ek weet nie as julle getroue kletskompas kykers. Ja. Ons was by Spar gewees so 'n week terug gewees en Irongo en Spar het toe hande gevat en hulle het inkopies gekoop van $1,000. Ja. En hierna toe het die inkopies gegaan. Ja. So hier is so 'n mooi foto van ouders waar hy met die tannie staan en waar die boks inkopies gaan afgegeer het. Ja, ons het besluit ons verras iemand. Ja. Ons gaan sien iemand vir hierdie Kersfees. En ek glo stellig sy was seker so bly gewees ouders. Sy kon nie glo nie, want ons het die blou tyd daar toe gesak en net afgegee en ons is toe weer daar. Ja, dit is waaroor Kersfees gaan. Ja, te gee en om te onthou waaroor dit eintlik op die einde van die dag gaan. Dan met Adolf Karoo vir ons 'n artikel geskryf oor die nagmark wat die afgelope naweek was en dan bietjie so hawe nuus gesels ons oor die nuwe passenger jetty daar op Namport wat nou omtrent al hoe meer mense kry ja, so daar was nou omtrent 20,000 toeriste wat nou al gebruik gemaak het ja. En dan ons Lüderitz hawe is ook hard. Yes. Man, ja. Uitvoere, ne? Daar sê, wat ook lekker aan die gang is. Maar, as jy die Republikein kry, gaan lees gerus ons stories, gaan ook na ons webwerf toe. www.irongo.com.na Jy sal alles daar kry. En dan ook ons Facebookblad Irongo newspaper. Ja. Dan gaan ons nou weer gesê als ouders. Walvis Bay en Swakopmund, so weer is min of meer dieselfde. Vandag gaan dit so 21° Celsius wees met so 'n ligte briesie in die middag in. Ja. Maar dis so 'n bietjie bewolkie buite, so die son sal seker dan later uitkom. Ja. En dan het ons 'n wind wat waai van 43 knope per uur. Die son het vanoggend 6:15 opgekom en hy gaan weer so 7:45 sak. En as ons weer na die tyd kyk hier op Swakopmund, vanoggend 20:02 was dit laag water gewees, hoë water gewees. En dan hier vanoggend 8:01 was dit hoë water gewees. Dan gaan die water so 'n bietjie optel weer teen 12:03 se kant en dan gaan hy weer so gaan sak by voor 8 se kant. Ja, sê. Om aan te sluit by jou, jy het gesê 'n temperatuur van 21 graden. Yes. Spesiaal vir Walvis. Was een swak op, ja. En dan hoogtey in Walvis Bay was vanoggend 23:02. Toe weer laag, het hy ook so 8:08.
Nou kan ons weer een hoogtey verwag teen 30 minuten oor 2 en dan ook weer een lage tey so 20 minuten oor 8 van hand. Ja. En dan ons bron daar bij die vis, op landse viswater, sê dat weet dat daar glo modderige grond die Patrysberg en die klippe is nou in die omgeving van die laag water kan gekry word. So julle wat lief is vir grond en die type van dinge, en as julle in die omgeving is, gaan maak maar een draai daar so. En dan bij die palen roep die kabeljauw glo. Oh, lekker! Die kabeljauw glo uitgekom, die water is eindelijk nog steeds bietjie sterk. Ons het ons gister gesê, dat kan bietjie afneem en dan kan omstandighede nou lekker beginne raak vir vis. Palkies het ook glo mooi kabeljauw gelever. Vooral in die omgeving van die derde paal het ons een bron vir ons gelever. Aha, lekker! Maar nou hier in die kus het ons nie net visie, ons het nou olifante ook. Olifante? Ja, ons het nou vir oggend gewaar, het is op die Swakopmund Henties bypad, was daar nou een olifantbul wat nou daar rond geloop het. Maar nou, ons het nou van die... Sê vir my, die circus is miskien nie hierdie kant. Nee, hulle is hierdie kant die oud is. So, maar nou sit en denk ek, olifante beweeg ons gewoonlik in groepen. So, hy het nou seker van sy groep verdwaal, en het hy om in hierdie kant van die wereld bevind. Maar nou, MET het vir ons laat weet, die ministerie van omgeving en toerisme, het gesê, asjeblief mense, bly weg van die olifant af, want as jy na by hom gaan, dan kan hy agressief raak. En as ou Kersdag, en een van ons collega's, Nicolien Kotseer, was op die toneel gewees, en sy sê, dit is net karre wat daar staan. Maar gelukkig is die verkeersbeamtes dan daar, en die politie is dan daar, om die area af te baken. So wat MET sê, hulle moniteer nou sy movements, en dan gaan hulle nou kyk wat hulle nou kan doen, om hom nou van hierdie kant van die wereld af weg te kry. Ja. Dit dring ons dan aan die einde van ons voorblijf. Ja, sy. Ons krem bly op padveiligheid en ek het vir meneer Aubrey Oosthuizen, die vader van padveiligheid, hier aan die kus by my vandag. Goeiedag meester, hoe gaan dit? Baie dankie vir die geleentheid om saam met julle te wees. Alles gaan klop Dusselboom. Klop Dusselboom? Ja. Hoe seker is u van die ene? Wel op hierdie stadium, die statistieke is een bykie in ons guns, maar dit is die begin van die seisoen, so ons hoop maar dit bly so. Ongelukkig al reeds padsterftes in die omgeving gehad, maar ons hoop maar ons hou dit daar so waar dit op die huidige stand is. En ons sal definitief op een nul presentatie wees, maar ons gaan dit probeer laag hou. Meneer Oosthuizen, waar het alles by u begin? Ja, basis is het iemand anders een idee gewees wat ek nou maar net een bykie verder gevat het. Aanvankelijk was het een veldtocht gewees, Together We Care. Ongelukkig het het Together We Scare geword. En vandaar is die Weskus Veiligheidsinitiatief gebore. Op hierdie huidige stadium glo dit of nie, ons praat in termen van 16 jaar. Elke jaar sê ek vir myself, gaan dit nie weer doen nie. En kyk net waar sit ons alweer. Maar dit is gewoonlik, al die mense sien vir my, ek is die gesig van die Weskus Veiligheidsinitiatief. Maar mens moet net in gedachte hou, daar is as een hele span van vrijwilligers wat samenwerking verleen aan die veldtocht, ondersteuning gee aan die veldtocht. En dan het ons ook die publiek daar buiten wat ons oë en ons ore is op die einde van die dag. Jy het een baie actieve social media page. Ja, definitief. Ons is baie trots daarop. Ons sit op hierdie huidige stadium met meer as 38.000 lede as sulks. Ons gee aandag aan alle veiligheidsaspekte, maar definitief die klem lê op padveiligheid as sulks. Ons probeer soveel as moontlik wenke deur te gee en dan as daar probleme is,
dan probeer ons daai probleme vroegtydig aan te spreek, te eskaleer na die relevante owerhede toe en ons hoop maar van harte dat daai probleem as so gou as moontlik geëlimineer word. Ja, sê, met 16 jaar van ondervinding in hierdie veld het u seker al verskriklike dinge gesien en teëgekom. Wat is die mees verskriklikste ding? Ja, dit is eintlik baie moeilik om uit te lig watter een is die ergste gewees as sulks en so aan. Vir alles daar kinders betrokke is, dit bly jy maar altyd by. En aan die een kant is ek ook 'n paramedisy. Dit vat maar 'n stukkie van jou weg elke liewe keer en so aan. En op die einde van die dag, jy bly maar gefokus op die volgende pasiënt waar jy wel 'n verskil kan maak. Maar veral waar kinders betref, dit is gewoonlik maar nalatigheid wat na vore tree en dis daai menslikheid aspek wat altyd na vore tree. Jy weet en dit is so voorkombaar. Ja. En jy weet dis soos wat ek altyd sê, die meeste van die pad ongelukke wat daar buite gebeur is die menslike aspek wat altyd na vore tree. Sê alkohol en dwelms? Ja, mens kan nie genoeg praat daaroor nie. Alkohol speel maar altyd 'n rol vir alles. As die son begin ondergaan, dan begin dit meer van 'n rol speel. Net gisteraand het ons 'n insident gehad in Ocean View in Swakopmund waar daar so ook alkohol betrokke was, waar owerhede betrokke geraak het en een arrestasie wat daarso uitgevoer is. Ongelukkig solank as wat ons alkohol verkoop by die volstasie is sulks, dink ek die probleem sal voortgaan, maar ek dink dit is meer 'n kultuurprobleem as enigiets anders. En dan vertel my so 'n bietjie meer van die inisiatief homself. Ja, die Weskus Veiliges Inisiatief, soos wat ek al reeds gesê het, 16 jaar wat dit in aanvang is. Dit is 'n private inisiatief, dit is borgergedrewe. Sonder die borgers se bydraes is dit dood eenvoudig net nie 'n Weskus Veiliges Inisiatief nie. Nou, ons is hier 'n wetstoepassing agentskap as sulks. So, ons gaan jou nie aftrek van die pad af en boetes uitreik en daai tipe van storie nie. Ons is addisionele oë en ore vir die owerhede. Ons gaan kyk na probleemareas, ons gaan kyk waar lê sekere aspekte wat ons wel in ons beheer en ons mandaat is wat ons kan aanspreek en as ons dit nie kan aanspreek nie dan eskaleer ons dit so gou as moontlik na die relevante owerhede. Jy weet op die einde van die dag as almal saam staan, almal vat hand, op die einde van die dag sal die probleme minder raak op ons paaie. Maar ek hou nog steeds by my standpunt, die menslikheidshouding is maar 'n groot faktor. As jy dit kan verander, ongelukkig kan jy dit nie verkoop by 'n winkel net om die draai en so aan nie. Ek dink dit moet begin op skoolvlak, dan moet gewerk word aan daai menslikheidsfaktor en die die houdingsaspek as sulks. Wanneer die mense agter die stuurwiel is, dan sal ons iewers kom. Maar ek dink definitief die Weskus Veiliges Inisiatief het 'n impak. Ons weet elke jaar wat ons doen, hoe ons doen. Ons die terugvoer wat ons kry van die publiek af, die dankies wat ons kry van die publiek af. Ons weet wanneer die veldtog daar is. Ons weet glad nie wanneer die, as die veldtog nie daar sou gewees het nie. Dan daai aspek weet ons nie. En dit kon soveel erger gewees het op die einde van die dag. Op hierdie huidige stadium dink ek is ons op 'n fase elke bietjie hulp word waardeer. Elke bietjie hulp kan 'n verskil maak op ons land se paaie. Ons het wel die afgelope paar jaar of so het ons nou 'n afname gesien in padsterftes, maar die laaste statistiek wat ons ontvang het, 546 padsterftes in Namibië tot die 15de Desember. Ja. Dit is ontsaglik hoog. En 5000 mense wat seer kry in padongelukke. Ja, en aan die einde van die dag moet mense net onthou, ek en jy is die persone wat daarvoor betaal. Ons betaal om daai mense weer terug te kry in die samelewing en ekonomies aktief te maak. Ja. Jy weet en dit is ek gaan nou nie te diep in dit nie, dit is waar die brandstof fooie vandaan kom. Okay. En op die einde van die dag jy weet jy betaal maar vir die gelag. En dan spoed speel ook 'n geweldige rol by ongelukke. Ja, ons is baie geneig om die vinger altyd te wys na ander aspekte. Ons kyk na die pad, ons kyk na die ander padgebruikers, maar ons wys nooit vinger na onsself en swa nie. En ek het al baie argumente gehoor oor spoed. Jy weet as spoed nou nie die probleem is op die pad nie, wat is dan die probleem? Is dit die skielike stop? Jy weet volgens my spoed is 'n baie groot bydraende faktor. Jy kan moontlik jou spoed hanteer. Jy het dalk die vernuf, jy het dalk die ondervinding agter die stuurwiel, maar wat van die ander padgebruikers? Die ander padgebruikers weet dalk glad nie hoe om spoed te hanteer nie. Ongelukkig ons toetsstelsel werk so. Jy word getoets binne die dorp, maar jy word nooit eintlik gevat op die buitepaaie in waar jy 120 km/h moet ry sulks. Ons ry 60 km/h in die dorp. Dit is waar volgens jy getoets word. En ongelukkig, ja, almal weet wat die gevolge is op die einde van die dag.
Watter wenke het u dan vir padverbruikers? Padgebruikers, ek gaan heel eerste begin met die houdingsaspek. As jy nie die regte houding het wanneer jy agter daai stuurwiel inklim nie, dan gaan dit probleme voorspel. As jy nou 'n bekleierery aan die gang het daarso by die huis, jy klim agter die stuurwiel en jy's op pad. Nommer 1, jou denke is nie waar dit veronderstel is om te wees nie. En nommer 2, jy weet ons het daai arrogansie in ons. Jy weet dit is altyd iemand anders wat fouteer en maar dit is nooit onsself nie. Ons kyk nooit na onsself as 'n persoon en so nie. Nou as ons wil praat van verandering om ons paie te bebring, dan moet die verandering by jou begin as 'n persoon. Moet nie laat ons vinger wys na iemand anders en hoe hulle bestuur as sulks nie. Jy weet, as jou gedrag nie volgens wens is en so nie, jy weet, ek wil nou eintlik sê, dit is 'n teelarea is sulks. En dit eskaleer net op die einde van die dag, en jy moet onthou, die kleinspan, die jong jeug sien, hoe jy bestuur. Definitief, hulle vang op, hulle kyk wat pa doen agter die stuurwiel en glo my goed, binne 5 jaar is hulle weer die bestuurders en so kweek ons maar net, ek wil nou eindelijk sê, dit is 'n kultuur wat jy kweek, soos wat jy terecht gesê het, en jy weet, die probleem word net erger en erger, en daar sê jy oplossing, as sulks sê, daar is ook jy plan as sulks op die einde van die dag. Meneer Oosthuizen, ten slotte, as jy nou hierdie jaar vergelyk waar ons nou staan met verlede jaar, hoe doen ons? Ja, baie eenvoudig. Ek dink die ekonomie het Namibie baie hard geslaan. Ja. En elke jaar begin die feesseisoen 'n bietjie later. Ja. So ons begin meer 'n tendens te sien soos oor die paasnaweke. Daar's 'n spesifieke periode wat die motoriste afkom na die kus toe, so jou verkeer raak 'n bietjie druk oor spesifieke periodes. Ja. Dis veral hierso na die 20ste Desember begin die verkeer baie druk te raak op die paaie. Maar ene moet ek daarom sê, daar is daarom 'n hele paar mense wat hulle routes beplan as sulks. Vandag is Vrydag, ons gaan druk verkeer hê op die pad, maar baie mense hou terug. Hulle sal eerder Saterdag, Sondag of selfs die Maandag sal hulle eers in die pad val alvorens hulle afkom na die kus toe. Ja. Baie van die verblyfplekke sê, hulle sê vol bespreek in Swanee, en die meeste van die verblyfplekke sê, hierso by die 3de na die 5de Januarie begin hulle al klaar leeg te loop. Dit is heeltemal anders as die tendens van tevore. Voorheen het ons gesê, die mense kom vir 'n lang periode na die kus toe. Ons praat van 3 weke, 4 weke. Weke selfs. Ja. Maar nou praat ons in terme van 2 weke na week se kant toe. So dit is baie korter periodes wat hulle kom. Dit is natuurlik waar die gevaar aspek inkom. Omdat die periodes nou soveel korter is, probeer hulle maksimaal natuurlik voordeel te trek uit die periode wat hulle in die kus is. En dan begin die mense 'n bietjie roekeloos te raak en 'n bietjie agterloosig te raak. Ja. En dit is waar die probleme vandaan kom. Hoeveel mense dink jy het verlede jaar die kus besoek? Oh, syfers het ek nie presies nie, maar as jy kyk na vakansiegangers as sulks, het ons bykans omtrent per dag hierso so 3000 voertuie gehad wat omtrent in beweeg het oor die spitsperiodes en so aan. Nou praat ek nie van die normale mynvervoer en die normale swak opmoenis wat heen en weer ry nie. Dit is mense van die binneland af, dit is mense wat kom vakansie hou, en jy kon sommer ook na hulle voertuie gekyk het, jy kon gesien het die mense is gepak. Snaaks genoeg, ek was gister by die padblokkade gewees. Jy sien nie meer so baie voertuie gepak soos in die verlede nie. Yeah. Jy weet, hierdie mense kom hou vakansie, maar hulle kom hou lig vakansie. Mm. Ek weet nou nie of hulle al reeds hulle bagasie afgebring het nie, maar hulle... Miskien vir 'n korter periode. Baie korter periode, hulle behoeftes is soveel minder. Ongelukkig, die prys aspek speel ook 'n rol hierso aan die kus. Yeah. Baie van die prys het al klaar geëskaleer as sulks. Mense probeer seker opmaak wat hulle nie in 'n jaar kon opgemaak het nie, maar baie van die binnelanders wat hulle eie behoeftes saam met hulle bring en so aan. Meneer Oosthuizen, Namibia waardeer beslis wat julle doen. En ons by Namibia Media Holdings waardeer dit ook. Sterkte vir die feesseisoen. Baie dankie vir die geleentheid en baie dankie om met julle te gedeel het. Gaan jy een van hulle met my deel? Ja, definitief. Ons noodpakket wat ons versprei by die padblokkade. Hulle is vandag weer by die Swakopmundse padblokkade. Ons het al reeds in die omgeving van so 7000 van hierdie inligtingstukke al uitgegee. Die belangrikste natuurlik, die noodnommers wat vervat is en die padveiligheidswenke wat vervat is in die noodpakkette. Daarmee groet ons dan. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Oh
Ja, MSA was begin in 2007 vir die manne wat fisies op die straat sit. So die initiatief is begin om juist vir hulle training te gee en dan vir hulle te connect met werk. En ons het toe dit nou uitgebrei om ook nou graad 10 en 12 wat die skool het uitval, in te sluit en ook vroue. So dat ons nie net kan fokus op die manne nie. So ons wil graag die persoon voordat hulle op die straat beland, wil ons vir hulle ook help. So dis hoekom ons na die jonger mense ook kyk. En wanneer is MSA gestart? Het was in 2007 in Windhoek specifiek begin, maar ons het toen nou uitgebrei hier naar Swakop toe, so ons het hier in Swakop ook een kantoor. En jullie doen opleiding met mensen voor hulle kan wederop, kan je ons vertel dat? Ja, een persoon moet een lid wees van onze organisatie en om een lid te worden, moet hulle door 2 dagen van training gaan. En die training is basis om een lid voor te bereiden voor die werkmarkt, zal ik maar sê. So ons doen hulle 'n bietjie life skills met hulle, so ons leer hulle hoe om hulle houding wanneer hulle aansoek doen vir werk en wanneer hulle in 'n werk is. Ons help hulle met CV writing, met interview skills en dan doen ons 'n klein bietjie money management ook. So as hulle dan geld verdien, weet hoe om die geld wys te gebruik sodat hulle 'n bietjie langer vir hulle uitkom. So as hulle dan die training gedoen het, dan is hulle members van die organisasie. En dan kan hulle nou baat by enige iets wat ons aanbied en ons bied vir hulle, jy weet, leiding op hulle werksaansoeke, jy weet, byvoorbeeld, so hulle kan die kantoor toe kom, daar's internetfasiliteite, so hulle kan soek vir werk, hulle kan hulle CV's update of hulle kan ook jy weet, hulle aansoeke deur die internet stuur. Ons help hulle dan om hulle aansoekbriewe te skryf en wanneer hulle gaan vir 'n interview, dan help ons hulle met interview skills ook. Sodat hulle dan, jy weet, ons net seker maak hulle is gereed wanneer hulle dan in die jobmarket ingaan. Ja. So, en dan by dit hang nou af waarvoor ons geld het. Ons is nou nie winsgewende organisasie, so hang af waarvoor ons geld het. En as ons dan geld het, dan stuur ons hulle vir training by vocational training centers, ook waarin hulle belangstel. En ja, en dan ons probeer maar net ons best, sodat ons kan vir hulle gemakkelijk of gereed kry vir wanneer hulle moet gaan werk. Ja. En as 'n nie-winsgewende organisasie, is julle nou besig om ekstra geldies vir mekaar te maak weer 'n initiatief hier by Platsameer met ja. Die agtergrond. Kan jy ons vertel daarvan? Ja, ons, soos ek sê, ons is maar afhanklik van donors en jy weet ons wat met die ekonomie wat so 'n bietjie swak is op die oomblik, sukkel ons geweldig. So ons probeer maar initiatiewe en hier is nou een van ons initiatiewe wat ons probeer, wat ons elke jaar hier in die mall doen. Is om geskenkies toe te draai. So ons draai die geskenke vir die mense toe en dan hang af van hoe groot die geskenk is, hoeveel papier ons gebruik, betaal hulle dan vir ons 'n sekere bedrag. Ons vra dan ook sommer vir donasies en by die geleentheid. So mense wat hier inkopies doen, kan na ons toe kom en ons draai dan hulle geskenkie vir hulle toe. En dan kan ons maar vir hulle vertel van wat ons doen. In 'n land wat betrek is met werkloosheid, so ek sê baie, baie dankie vir baie dankie. Dit is vir ons altyd goed. Ons sê altyd, we celebrate one life at a time, ja. One job at a time. Ja. So vir ons om daai een persoon in werk te kry, is vir ons 'n groot celebration. Okay, baie dankie. Die Langeveld, die bestuurder van die Platsameer Mall op Swakopmund. Môre is dit gaan ek met jou. Môre, goeie dankie self. So kan jy vir ons 'n bietjie agtergrond gee oor die mall? Wanneer is hulle oop en hoeveel winkels is hier? Ons het 22 September 2016 oopgemaak.
Om beide het ons 51 winkels. Ons restaurant is op die promenade area geleë dat hulle nou die mooi view van die see het en so. Die argitekte wat die mall ontwerp het, het ook al heel wat pryse gewen oor see, so dit is 'n mooi gebou. En ons het ook 36 luxury apartments wat penthouses insluit wat langs aan die mall gelees wat ons ook verkoop. So dit is 'n all-in-one package hierso. Nogals. En hoe lyk julle besigheid oor die feesseisoen? Is julle besigger as ander jare? Dit voel tof vir my, dit is besigger. Ek sal nou, obviously moet die mens na voete kyk om so om nou die waarheid te praat. Maar dit is tof besigger en jy kon vanaf verlede Vrydag regtig optel, dit is nou feesseisoen. Ja. En watter van julle winkels en kafees is die besigste oor die feesseisoen? Ja, dit is seker moeilik, maar ek dink Checkers en Woolworths en Edgars is maar van jou. Wel, dit is ook groter winkel, so hulle kan meer mense vat, maar hulle is goed besig. Die drankwinkel natuurlik ook altyd. En ons het 'n paar nuwe kafees op die promenade, so hulle almal doen goed, ja. En wat dink jy maak hierdie mall anders? Ag, ek weet nie, vir ons is dit ons is hier vir die gemeenskap. Ons het, jy weet, dit is 'n gemeenskapsentrum. Ons wil die gemeenskap ondersteun, ons wil hulle uitnooi om by ons te kom, ons support ook baie charities en ons laat ook mense toe, kinders wat vir hulle self wil, hulle ure opbou in musiek en sulke klas, ons laat dit toe. Ons het toen SPCA Fun Walks af en toe, so ons is hier vir die gemeenskap en waardeer hulle ondersteuning. Baie dankie. Dankie. Ons land, ons taal. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandy. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1-year warranty. But this is forever. Die Indre, ons het nou weer aan die einde gekom van nog 'n lekker kletskompas hier by die kus. En ek dink as jy dat ons in die pad gaan vat met ons koets. Ja, ons gaan kyk hoe wat vader Christus met al die kinders op geskenkies. Ja, sy. En nou asseblief om julle se vakansie nuus te stuur na 0817040. Ja, en dan het dit ook mos nou tyd geword vir ons surprise. Ja, ons het so 'n klein verrassingkie vir julle hier aan die einde van ons program. Salvador Dizzy Mowers gaan vir ons in die festive mood sit. Ja, sy. Met 'n spesiale iets vir almal. Ja, sy. Ook van onze kant wil ik net zeggen, geseënde Kersfees, wees asseblief veilig en geniet het samen met die mensen wie saak maak rondom jou. En dan zien ons julle wanneer ons julle weer sien. Bye! Dag sê allemaal, salve door jou ik wil alleen net allemaal een geseënde Kersfees toewens en los met die. I'm dreaming of a white just like the ones I used to know, where the treetops glisten and the children listen to hear sleigh bells in the snow. Oh, I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be
Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and the children listen to hear sleigh bells in the snow. Find this song's life.